Goeienaand, broers en zusters, ook elkeen wat inskakel saam met ons in hierdie tyd van die derde vlag van die COVID-epidemie. Ons bid in besonder vir elkeen van julle wat ook daar by die huis is, wat vanavond hier saam met ons fisies wil wees. Ons verglo en bely dat ons Hemelse Vader ons ook in die gees saambind. En mag julle ook in julle tye van siekte en beproeving die genadige hand van die Here ervaar. En ook die voorbidding ervaar wat ons graag saam met u hier in die eredienst ook doen. Net enkele afkondigings, die offergawes, die blou sakkie is vir die liefdesdienst, die silver sakkie vir instandhouding van die eredienst. En dan ook onder die eredienst sal daar losmaking gegee word uit die ambt van ouderling aan broeder Stefan Engelbrecht. Ons gaan vooraf saam sing uit Psalm 19. Ons sing die eerste vers daarvan. Die hoë hemel rond vertel met blye mond God se heerlikheid en eer en wonderbaar deur glans vermeld die wye trans die werke van die Here. Ons gaan nou in Openbaring 19 ook hoor van die vier lewende wesens wat voor die troon van God uitroep om die Here te loof. En hierso sien ons dat die in Openbaring althans is die vier lewende wesens verwys na die skepping. En hier sien ons op Psalm 19 hoe die skepping ook die roem van die Here uitroep. Psalm 19 vers 1 vooraf, ons sing dit sittende saam. Ons gaan na die woord en die seën groet, saam sing uit skrifberuiming 18-3 of skrifberuiming 29, soos wat in die ou numering staan. Dit is ook die beruiming van Openbaring 19, waarop ons vanavond in die prediking gaan fokus. En ons gaan saam met die 24 ouderlinge en die vier levende wesens in die stem wat uit die troon uitkom, die Here loof en prys, met die woorde van Psalm 29 verse 1 tot 3, die heil en heerlijkheid en eer en sterkte aan onze God en Here, hy het as vonnisspreker die aards verluister neergestort, van martelaars bloed al weggedort, is hy die strenge wreker. Skrifberuiming 18-3 of skrifberuiming 29 vers 1, 2 en 3, na die woord en die seëngroet. Ons hulp is in die naam van die Here. Hy het die hemel en die aarde gemaak. Hy laat vaar nooit die werke van sy hande nie, maar hy sal getrou bly tot in ewigheid. Amen. Geliefdes van ons Here Jesus Christus, genade vir julle en vrede van God onze Vader en onze Here Jesus Christus, deur die krachtige werking van die Heilige Gees. Amen. Oh.
Ons almagtige God en hemelse Vader, U loof ons, Heere, ja, ons roem U naam. U wat is, U wat was, en U wat tot in ewigheid toe sal wees. Ja, Heere, ons mag U aanroep en ons mag sing Halleluja. Saam met die skepping, saam met die hemele, saam met ons broers en sisters wat ons vooruitgegaan het in hierdie lewe, mag ons sing en ons mag U roem verkondig. Want U roem is sonder perk. U naam is heerlik. En U, Here, U regeer tot in ewigheid. Gee dat ons in hierdie lof mag lewe. Dat ons hierdie lof mag beleef. Want so maklik word hierdie lof uitgeblus deur ons donker omstandighede. Omstandighede wat diep binnen in ons skraap. Omstandighede wat die lus en die lief, die moed in ons laat dof raak. En ons voel het aan, Heere, ons is pandemiefoos in hierdie tyd. U het so beskik dat daar weer 'n derde vlaag oor ons moet kom. En U beproef ons van omhoog, Heere. En U weet toch hoe swak ons is. Hoe maklik ons kan struikel onder omstandighede wat ons so druk. En vooral wanneer ons hoor van geliefdes wat siek is. Geliefdes wat tot sterwe kom. Ons sien, Here, hoe hierdie pandemie nie net hier in ons gemeente woed nie, maar reg oor hierdie land. En ons raak bekommerd. Ons raak bekommerd vir ons eie gesondheid. Vir die gesondheid van ons geliefdes, vooral van ons bejaarde lidmate, wat so kwetsbaar en so vatbaar is, vir ons lidmate wat ander siektes onderlede het, vir onsself. En Here, ons bid, en toch in ons sondige toestand, raak dit ook erg, en dit is nie U toe doen nie, Here, dit is ons eie swakheid. Gee eerstens dat ons nooit sal moedeloos word om ons oë op te hef na U wat regeer oor hemel en aarde. Dat ons nooit in ons sondige toestand so verlei word deur die Satan om te dink dat gebed nie meer werk nie. Behou ons in die geloof, heel eerstens in hierdie tye. Ons geloof gaan ons fisiese lewe altyd vooraf, want het is deur die geloof alleen wat ons deel kry aan die ewige lewe in Jesus Christus. Keer dat ons al staande bly en sterk bly, en dat die wat siek is op hulle siekbed sal verkondig en Halleluja sal sing, dat ons wat treur met die afsterwe van 'n geliefde in die gemeente, saam met die familie kan sing Halleluja, en dat die families wat in spannende afwagting is, vir beterskap ook mag sing Halleluja, want U is heerlik, Here. En so mag ons getuig, die werking van die geloof, die werking van die Gees, is veel groter as die invloed van ons omstandighede. Maar ons mag ook bid, Here, vir fisiese beterskap, dat U ons ook in hierdie lewe sal bewaar, fisies ook. Maar ons weet, dit is alles onderwerp aan die heilige wil. Skenk genesing, daar waar ons twee broeders ernstig siek is in die hospitaal, drie broeders. Skenk genesing daar waar daar lidmate is
wat bij die huis moet aansterk van wie hier die pandemie. Ons leven is in die handen en die bewerk uitkomst boven menselijke vermoeien en verstand. Maar gee Heere dat het ook niet zal gebeuren voor onszelf, nie, maar dat het zal gebeuren zodat so u daardoor verheerlijk kan worden. Trouw ons elkeen wat ons, ook nou ons geliefdes, moet ondersteunen en onderskraag. Dat ons voor ons medebroers en zusters zal bid, hulle zal bemoedig in hierdie somber tye. Maak die glazen vol wat al leeg is dier die bemoediging. En ons kan alleen vol worden wanneer ons onszelf intensief focus op die werk van die Seun Jesus Christus. Geef ook dat die verkondiging van die woord ook voor ons tot bemoediging en vertroosting zal wees. Zodat ons door die kracht van die woord weer verder kan bemoedig, verder kan getuig en verder kan sing Halleluja. In Christus' naam bid ons dit. Amen. Kom ons berei onszelf voor vir die verkondiging van die woord en ons sing saam uit Psalm 148. Dit is ook een loflied. Vers 1 en vers 5. Laat allemaal saam die Heere prijs. Sy naam alleen het hoog gereis. Oor aarde en hemel ver en wijd sien ons sy glans en majesteit. Hy wou die horing vol vermoe, die glorie van sy volk verhoe. Sing dan o volk met hoog geskal die lofsang van die groot heelal. Ons gaan van hierdie lofsang van die groot heelal ook sing en lees in Openbaring 19. Daarom word ons nou voorbereid deur saam te sing uit Psalm 148. Vanuit die boek Openbaring 19. Ons gaan saam lees die hele gedeelte vanuit die 2020 vertaling en dan gaan die fokus van ons prediking kom vanuit die 33 vertaling uit. Openbaring 19 vanaf vers 1 en besondere fokus op vers 10. Hierna het ek 'n harde klank gehoor, soos 'n groot skare wat in die hemel jubel, Halleluja! Die verlossing, die heerlijkheid en die kracht behoort aan ons God. Waarin regverdig is sy oordele, want hy die groot prostituut veroordeel, sy wat die aarde met haar hoerery verlei het, en hy die bloed van sy diensknegte wat deur haar hand omgekom het, gewreek. 'N tweede keer het hulle uitgeroep, Halleluja! Haar rook styg op vir ewig en ewig.
Die 24 ouderlinge en die 4 levende wezens het neergeval en God wat op die troon sit aanbid en gesê, Amen, Halleluja. En een stem het vanaf die troon gekom wat sê, Loof ons God, die hele wat vir hom ontzag het, al sy diensknegte gering is en machtig is, en ek het iets gehoor soos die klank van een groot skare, en soos die klank van baie waters, en soos die klank van zwaar dondersla wat uitroep, Halleluja, die Heere onze God, die Almachtige, het sy koningskap opgeneem. Laat ons bly wees in jubel en om die heerlijkheid gee, want die bruiloftsfeest van die lam het aangebreek, en sy bruid het haar gereed gemaakt. En sy is toegelaat om blinkklere van suiwer fijn linne aan te trek, want die linne is die regverdige dade van die heiliges. Toe sê die engel vir my, skryf dit neer, gelukkig is hulle wat uitgenooi is na die bruiloftsfeest van die lam. Hy het ook vir my gesê, hierdie woorde van God is waar. En ek het voor sy voete neergeval om hom te aanbid, maar hy het vir my gesê, moenie dit doen nie. Ek is net 'n medediensknegt saam met jou en jou broers, wat die getuienis oor Jesus huldig. Aanbid God, want die getuienis oor Jesus is die gees van die profesie. En dan in besonder, vanuit ons focus vanuit die 33 vertaling, toe sê hy vir my, skryf, salig is die wat genooi is naar die bruiloftsmaal van die lam, en hy sê vir my, dit is die waarachtige woorde van God. Geliefdes in onze Heere Jesus Christus, in die boek Openbaring, hoor ons van die finale vernietiging van die goddelose rijk. Vir baie mense boezem hierdie boek vrees in. Gaan ons as gelowiges ook deur hierdie woeste tyd gaan waarvan die boek Openbaring praat? En hoe lang gaan dit aanhou? Dit is nou reeds meer as 2000 jaar gelede dat Christus opgevaar het na die hemel met die belofte dat hy weerkom. Maar hierdie belofte begin dof raak, soos wat die tye aangaan, vooral in die tye waarin ons tans sit. Met die derde vlaag van die virus het baie mense nou tot die gevolgtrekking gekom. Dinge kan ook net erger raak. Daar is moegheid, pessimisme in ons gemoed nie waar nie. Ons luister na die prediking, ons hoor die woord van God, toch sukkel ons om vreugde te vind in ons lewe. Ons sukkel om lofliedere te sing. Ons hoor eintlik maar net laagliedere en die binne in ons eie gemoed is dit swart. Hoe kan ek die boodskap van die boek Openbaring nou reeds prakties toepas, sodat ek weer die seën van die Here in my lewe kan ervaar te midde van 'n pandemie? Dit voel elke keer asof al die beloftes van die Here nog moet aanbreek. Ons hoort net, byt vas, die koninkryk is op pad. Hoe lang moet ons nog vasbyt, broers en susters, voordat ons die koninkryk van God in sy volheid gaan ervaar? Dan is daar een ding wat ons moet besef. Openbaring troos ons nie net vir die toekoms nie. Openbaring troos ons vir die hede. Ons word getroos met die woorde van vers 9, in besonder vanaand in hierdie preek. Salig is die wat genooi is na die bruiloftsmaal van die lam. En hy sê vir my, dit is die waarachtige woorde van God, die vaste woord van God, wat nie vergaan nie. En hier sit ons as kerk van Christus, hier by die huis, in afwagting vir die aanbreek van hierdie bruilof, en ons moet nou gereed maak vir hierdie bruilof. Die voorbereiding vir hierdie bruilof bring nou reeds hoop en troos. Hoekom? Ons omstandighede, dit wat met my gebeur, maak nie hierdie uitnodiging, wat ons nou net gehoor het in vers 9, ongedaan nie. Hierdie uitnodiging is die ware woorde van God. Dit wat hy spreek is kragtig, dit is ewig.
Geliefdes, ek verkondig aan julle die koninkrykse salige afwachting op die bruiloftsfeest van die lam. Drie sake wat ons sien terwijl ons wacht vir die bruiloftsfeest. Die koninkryk van God sing. Die kerk van Christus brei haarself voor. Die kerk van Christus word genooi. Openbaring 19 beginne met die woorde na al hierdie dinge. In directe aansluiting met hoofstuk 18 waar ons verlede week geluister het. Die val van Babylon. Nou Babel, oftewel Babylon, herinner ons sterk naar die volk wat in ballingskap was. Een onderdrukkende ballingskap waar die volk als vreemdelingen in een vreemde land gewoon het. Die apostel Petrus gebruik ook hierdie thema in sy brieven aan die gemeentes in die verstrooiing, en niet aan die gemeentes in die verstrooiing nie, maar aan ons als gelowiges hier in Meyerton oor die land, oor die wereld heen. Hy skryf in 1 Petrus 2 vers 11, julle is vreemdelingen en bijwoners. Nou kom Johannes in Openbaring 18 en trek vir ons hierdie beeld saam van wat het beteken om vreemdelingen te wees, om bijwoners te wees. Die mens wat hulle self verhef teen die gesag van God, wat beelde bou om hulle onafhanklikheid van God te bewys, wat nie meer onder die gesag van God wil staan nie. Hulle neem ons burgerskap weg van hierdie aarde. Hulle onderdruk die uitverkore kinders van God, zodat ons kan besef, ons is vreemdelinge en bijwoners. Maar daarom sal die oordeel van God ook die tref, wat sy gesag minag in die kerk van Christus onderdruk. En nou begin Openbaring 19 na die val van Babylon, die val van die aardse mag wat teen God in die kerk van Christus opgestaan het. Ons daarvan verseker, maar het vat ons terug. Dit vat ons terug ook wat nou aan die gang is. Die oordeel wat ons als kerk van Christus finaal gaan verlos van verdrukking. Tot vier keer kry ons die woord Halleluja in hierdie gedeelte. Halleluja word gevormd vanuit die Hebreeuwse woord Galal Yahweh, loof die Here. Spesifiek die woord verbondsnaam, die verbondsnaam van die Here word gebruik, Yahweh. In Openbaring 19 sien ons hoe al die verbondsbeloftes van die Here op een besondere manier nou tot vervulling kom. Hoe die Here finaal sy eienaarskap, sy verhouding met sy kerk bevestig. Die ewigheidskarakter van die verbond wat die Here in Genesis 17 vers 7 gesluit het, sien ons nou op een besondere manier helder en duidelijk word in Openbaring 19. Ek sluit een verbond met jou en jou nageslag na jou as een ewige verbond. Openbaring is vervulling. Die verbond is die skanier waaraan die hele boek Openbaring hang. Die eerste Halleluja, die stem van die engele, oftewel die menigte in die hemel. Die inhoud van een loflied gaan oor die oordeel van die Here wat finaal sy volk bevry het. In aansluiting met die engele kom die vier levende wesens, of althans die ouderlinge en die vier levende wesens. Die 24 ouderlinge wat symbolies is vir die 12 stamme van Israel in die Oude Testament en die 12 apostels in die Nuwe Testament. Dit is symbolies weer eens. Dit gaan oor die volheid van Christusse kerk deur die eeuwe heen. Een God, een verbond, een kerk van Christus vanaf die Oude Testament wat nou sing. Tesame sing die vier levende wesens. Soos ons op Psalm 19 ook nou gehoor het, getuig die skepping van God ook van Godse bevryding. En wat interessant, wanneer ons gaan kyk dan na Romeine 12, dan skryf Paulus, die skepping sig saam met ons in afwachting op die openbaarmaking van die kinders van God. Die skepping sig onder die regering van die antichrist, broers en sisters, en hoe sig hierdie skepping nie? Maar daar kom nog een tweede aksie by allemaal wat ons net van gehoor het. Hulle val neer en hulle aanbid God. Die Here is hulle God, soos wat God in Genesis 17 beloof het,
Daardie belofte het nie verval nie. Hulle herken God as regeerder van hemel en aarde. Wat sien ons hierso? Kerklike reaksie op goddelike heerskappy. Want dit is die kerk wat ook reageer op die oorwinning van Christus. Die ouderlinge wat as voorgangers in die kerk optree, moet juist eerste wees om God te loof nie waar nie. Dan die halleluja van die stem van die troon. Een vreemde gedachte wat ons hier kry, dit klink amper asof Christus as regeerder die lofprysing van die kerk bevestig. Ons kan echter nie, of ons moet echter nie probeer raai wie hierdie is nie. Maar die Gees, so kan ons sê, roep nou al die diensknegte van God op om hom te loof. Die hele kerk wat God versamel het deur sy uitverkiesing, aan wie hy homself verbind het deur sy verbond. Die hele kerk wat nou nog onderworpe is aan die regering van Babel, ons moet God ook nou loof. Dan die laaste halleluja stem is een antwoord op die volgende, op die vorige stemme, en nou kom antwoord die kerk, die groot menigte, loof God, juist op die oproep vanuit die stem van die troon, en hy loof God vir sy oordeel, hoekom, want God het die koningskap aanvaar. Nou dit is nie asof God eers gaan begin regeer, na die val van Babylonie. Christus aanvaarding van sy koningskap het reeds begin met sy hemelvaart, Psalm 47. Met die hemelvaart het Christus reeds sy koningskap gevestig en die ryk van die dier getref met 'n dodelike skoot. In Christus se hemelvaart sien ons al reeds die ondergang van die onheilige stad Babylon. Dit het reeds gebeur, broers en susters. Dit is 'n realiteit wat hulle nie gaan kan ontwyk nie. Nou word die wêreld met hulle torens van menslike heerskappy beoordeel en daardeur maak God finaal sy regering oor hemel en aarde duidelik. Maar die groot rede vir al hierdie halleluja's kry ons in vers 7. Die bruilofsmaal van die lam het gekom. Die vrou maak haarself gereed. Die vrou is natuurlik ons as kerk van Christus. Soos wat die bruid haarself voorberei, so berei ons as kerk onsself voor vir die bruilofsmaal van die lam. En ons loof God in afwagting vir hierdie tyd. Ons sing saam met die koninkryk nou alreeds. Die Hallel psalms, die lofpsalms, Psalm 113 tot 118, was juis gesing op die aand toe Christus die heilige nagmaal ingestel het. Daar het die lam die kerk alreeds in afwagting gebring vir hierdie bruilofsmaal. Daar het die koninkryk reeds begin sing. Die prediking, ons omstandighede, dit bring ons verder nog in afwagting vir hierdie besondere bruilofsmaal. En terwyl ons wag, broers en susters, terwyl ons wag in ons siekbed, terwyl ons wag in isolasie, terwyl ons saam wag hier, het ons rede om bly te wees. Het ons rede om die Here te loof. Ons lewe reeds in die koninkryk van Christus. Ons burgerskap is reeds seker. Terwyl ons nou loof, terwyl ons nou bly wees, is die lam dan self besig om ons voor te berei vir sy bruilofsfees. Die halleluja's oor God se oordeel gaan nou geleidelik oor na lofliedere van die kerk oor Christus se bruilofsmaal. Drie aansporings word gemaak oor hierdie saak. Laat ons bly wees. Blydskap in hierdie konteks in die Grieks dui op 'n staat van lewe, voortdurende blydskap wat sonder einde is. Dit is nie omstandigheidsblydskap nie. Dit is deel van ons identiteit. Dit is deel van wie ons is. Christus se eerste koms het alreeds hierdie blydskap in ons verwek. Christus se tweede koms, waarvan Openbaring 19 profeteer, laat ons vasstaan in hierdie blydskap. Daarom moet ons osself verheug. Dis die tweede aansporing wat ons kry. Verheug in die konteks is 'n aktiewe daad.
meer als wat dit 'n staat van lewe is, omdat blydskap deel is van ons identiteit, daarom kan ons onsself verheug. Dit is wat die Grieks hier wil uitdruk. Dit is ons wat gebeur as mens fees vier, nie waar nie, broers en susters? Ons is bly en hierdie blydskap is duidelik in die feit dat ons onsself verheug. Iemand wat nie innerlik bly is nie, iemand wat altyd innerlik mismoedig is, kan in die vrolikste omstandighede sit sonder om hulself te verheug, nie waar nie. Hierdie aansporing is dan dieselfde as wat ons ook lees in Filippense 4. Daar spoor Paulus ons ook aan om bly te wees. Hoekom sê hy so? Want die Here is naby. Christus se wederkoms is op hande. Hy spreek die verwagting van die kerk aan. Nou in Openbaring 19 het die vooraand van sy wederkoms sy bruilofsmaal aangebreek. Filippense 4 is besig om vervul te word. Die blydskap wat ons nou reeds het oor die wederkoms van Christus word nou in Openbaring 19 vervul. Die derde aansporing wat ons dan lees is om aan God die heerlikheid te gee. Om die koning te herken, hy is die bron van ons blydskap, hy is die rede waarom ons onsself kan verheug, daarom moet ons om heerlikheid gee. Dit sluit aan by die dekreet wat vanuit die troon af uitgevaardig is om God te loof. Nou word dit ook 'n aanmoediging wat gemaak word omdat die feesmaal van die lam naby is. Die bruilofsmaal van die lam. Broers en susters, vandag word ons weer verder voorberei, gereed gemaak. Hierdie fees is op hande. Ons word deurlopend gereed gemaak vir die koms van die bruidegom. Elke erediens, elke oordenking, elke keer wanneer ons huisgodsdiens saamhou, word ons voorberei. Dit is die bron van ons vreugde. Ons belydenis. Dit word belydenis. Watter troos kry jy uit die opstanding van die liggaam? Watter troos kry jy uit die ewige lewe? Ons het dit vanoggend weer bely saam as gemeente. Ek glo in die opstanding van die liggaam. Ek glo in die ewige lewe. Ons belydenis wat ons vanoggend saam bely het, berei ons voor vir die dinge wat nog moet gebeur. Daardie belydenis moenie dooie woorde wees nie, maar dit moet lewend, brandend wees binne in ons. Ons vind die gedagte van voorbereiding ook in Matteus 22. Daar lees ons van die gelykenis van die bruilof. Die koning wat die hele bruilofsmaal voorberei. Die manier waarop Christus sy kerk voorberei, lees ons in vers 8. Die rein en die fyn linne, egte feesklere wat hier gegee word, die beste klere eintlik wat jy aan kan dink. En byna reg deur die boek Openbaring lees ons van die regverdiges. Die uitverkore kerk van Christus wat nuwe klere kry. In baie gevalle lees ons ook, dit is wit klere. Wit wat die teken is van skoonheid. Weer eens rein klere. Daar is geen meer vlek van die sonde nie. In Openbaring 7 vers 14 verduidelik juist aan ons waar hierdie klere vandaan kom. Dit is die klere wat skoon gewas is in die bloed van die lam. Hier sien ons hoe die eerste koms van Christus ons alreeds voorbereiding gegee het. Ons alreeds die rein en wit klere gegee het wat ons moet aantrek in afwagting op die bruilofsmaal. Die skoonmaak met die bloed was iets wat alreeds plaasgevind het, nie waar nie. Sy liggaam is reeds gebreek, sy bloed is reeds gestort, tot 'n volkome versoening van al ons sondes. Ons is skoon gewas. Maar die finale voltooiing van Christus se werk vind plaas net voor sy bruilofsmaal. Dan verloor ons ook die vlek van die sonde. Dis die enigste manier waarop ons soontoe genooi kan word. In Matteus 22 lees ons dan verder dat die koning die een is wat hierdie feesklere uitgedeel het, en dat hy elkeen wat sonder hierdie vleesklere was, uit die bruilof uitgegooi het.
Slechts die ware kerk, wat die ware teken van Christus' reiniging toon, sal genooi word na die feest toe. Christus het gesterf, zodat ons een rein kleed kan ontvang. Daarom is ons blij, daarom verheug ons onszelf, daarom gee ons Christus die heerlijkheid. Die voorbereiding vir hierdie feest, broers en sisters, sien ons elke zondag twee keer wanneer die woord opgebreek word. Hierdie voorbereiding bly deurlopend. Die tye waarin ons lui lewe laat ons verder voorberei, die einde kom, die finale oordeel gaan aanbreek. Voorbereiding laat ons vasthou aan die vreugde en die blydskap en die heerlikheid van die lam. As jy hierdie voorbereiding nie deurlopend bywoon nie, as jy jouself nie deurlopend besig hou met die evangelie van Jesus Christus nie, dan gaan hierdie wonderlike gedagte by ons vergete raak. Hierdie kleed is die manier waarop Christus ons voorbereid vir die feestmaal, maar die kleed, die woord, die werk van Christus, is ook die uitnodiging na die feestmaal toe. Die lam self nooi ons uit na sy bruiloftsmaal, die laaste punt van die prediking. En die vraag moet gevra word, hoe kry ons uitnodiging? Almal wil toch uitnodiging, hè? Maar soos met enige fees op aarde, word daar net een sekere klomp mense uitgenooi. Jy dag was nie net sommer so ongenooid by 'n troue op nie. Net die mense wat die bruidegom en die bruid daar wil hê, word uitgenooi. Nie omdat die gaste beter is en wendig as ander mense nie, maar wat ons hier sien is Godse genadige uitverkiesing wat aan die werk is. Dit is waaroor hierdie uitnodiging gaan, Godse uitverkiesing wat bevestig word in Christus, en ons die afgelope tyd op so 'n besondere manier in die woord en belydenis gefokus op Godse ewige uitverkiesing. Nou stel vers 9, salig is die wie genooi is na die bruiloftsmaal van die lam. Christus is die absolute sentrum van alles wat opgebou het tot hierdie punt. Christus gee die rede vir die kerk om te loof, Christus berei die kerk voor vir die bruiloftsfees, en Christus nooi sy kerk na die bruiloftsfees. Godse ewige uitverkiesing word vervul met die aanbreek van die bruiloftsmaal van die lam. Ons gaan werklik, broers en susters, na hierdie lewe volkome saligheid besit. Dit is wat salig beteken. Begenadig is die een wat hierdie uitnodiging ontvang. Wees rustig, broers en susters. Die uitnodiging is reeds gestuur deur die Heilige Gees wat die geloof binne in ons bewerk. Die uitnodiging, kom almal wat dors is, kom koop sonder geld, wyn en melk. Dit is die uitnodiging na die feestmaal van die Here toe. Die verbond wat hierdie uitnodiging verseël, verseker ons ook dat ons gaan deel kry aan die feestmaal van die lam. Wanneer ons hier op aarde sterf, dan is ons voorbereiding ook klaar. Ons medebroers en susters wat ons vooruitgegaan het, baie lang terug of ook in hierdie hartseer COVID-tye, sit saam in afwagting in die teenwoordigheid van Christus tot hierdie feestmaal. Hulle is gereed. Hulle wag net vir die tyd om te begin. Ons word nog voorberei. Ons sluit af. Geliefdes, Openbaring wys ons op hierdie heerlike vooruitskouing vir die kerk van Christus. Ons gaan fees vier. Soos wat 'n bruid en 'n bruidegom verskriklik opgewonde is en in groot afwagting is op hulle huweliksdag. Net so is ons as kerk van Christus opgewonde in afwagting op die wederkoms van ons ewige bruidegom Jesus Christus. Die aanbreek van Christus se heerlikheid, dit gaan 'n dag van besondere fees wees. En hierdie saak, dag, is nie 'n saak wat daar ver is nie. Ons kry nou op hierdie oomblik reeds 'n voorsmaakie daarvan. Waar kry ons troos? Ons word vandag getroos met die finale aanbreek van God se koninkryk. Die troos word onderstreep deur Openbaring 19. Die uitverkiesing, die verbond, dit gee sekerheid, dit gaan in vervulling gaan.
Vreugde wat ons omstandighede nie kan wegvat of uitdoof nie. As eregaste van die bruidegom gaan ons aansit om feest te vier. Vandaag word ons weer eens voorbereid vir die feestmaal. Ons uitverkiesing bevestig ons uitnodiging na die feest toe. Oorwinningsfeest. Die feestmaal van die lam, dit is die salige afwachting van die kerk in die beproeving. Amen. Kom ons antwoord op die prediking deur saam te sing uit Psalm 20. Ons sing vers 6, 8 en 9 van Psalm 20 en dan besonder is baie interessant ons gedagte moet hou. Psalm 20 was as 'n seënbede gesing vir die koning wat uittrek na die stryd toe. En dan het hulle al reeds in vers 6 die sekerheid uitgespreek dat die koning gaan oorwin. Op een baie besondere lijn kan ons hierdie seënbede in die oorlogspad van die koning deurtrek na Christus toe. Christus, wat die groot koning is, wat ons in Openbaring lees, wat uittrek op die oorlog, en in vers 6 sing ons, nou weet ek, dat die Here sy gesalfde sal verhoor, uit heilige hemel antwoord hy, tot magstaat aangespoor. En dan bid ons ook vir die kerk, verlos die koning troue Heer en sterk om in die stryd, verhoor ons as ons tot u roep in druk en in oorlogstyd. Ons as kerk van Christus is saam met die koning in hierdie stryd. Ons is gebind aan die koning, ons is die liggaam van die koning. En daarom bid ons ook dat die Here ons in hierdie tye sal verhoor. Psalm 20 vers 6, 8 en 9, daarna gaan ons saam dank. Onse Here, U naam is heerlik oor die hele aarde. Die skepping getuig dit, die hemele bevestig dit, en ons mag dit ook besing as U kerk. Ons bid, Here, dat U ons sal dra in hierdie druk tyd, ook in 'n tyd van geestelike oorlog teen U kerk, 'n oorlog wat al gebeur het tydens die hemelvaart van Christus, 'n oorlog wat nog steeds voortduur vir waarheid, ootmoed en reg. Ons bid, Here, dat U ons elkeen sal versterk in afwagting met die wederkoms van die Seun, Jesus Christus. Ons dank U, Here, dat ons hierdie sekerheid mag ervaar en dat ons weet, dit is U waaragtige woorde, dit is U eie woorde, nie gespreek deur mense nie, maar gespreek deur U self. Verlig dan ons hart en ons gemoed deur hierdie woorde, sodat ons mag ervaar in die diepste, donkerste tye, dat ons ook gekies is om bly te wees, om onsself te verheug, en U daardeur te verheerlik. Ons bid dan vir hierdie komende week wat voorlê, wees met elkeen, Here, wees met elkeen wat hartseer is, bekommerd is, benoud is. Gee dat daar ook mag uitkoms wees op hulle gebede,
Wees met elkeen wat ook blij is, Heere, gee dat hulle aan u die lof en die eer ook zal betoon in dankbare lofgesange. En gee dat die oordenking van ons hart, die woorden van ons mond en die daden van ons handen vir u heerlijk zal wees, ons Heere en ons God. Amen. Ik vraag dat broeder Stefan alsjeblieft zal opstaan voor ons. Broeder Stefan, u het na geruime tyd van diens als ouderling in die gemeente van Christus ook voor ons versoek vanweer die druktye wat u en Karen ook in die praktijk ervaar om losmaking vanuit die amp. Die kerkraad het het ook aan goed gedink deur die leiding van die Gees om aan u hierdie losmaking te verleen. Mag die Heere u prysstaan in die besondere werk waartoe hy u ook geroep het, die moeilike werk waartoe hy u geroep het, beide van julle, in sy koninkryk, en mag julle om ook daardeur verheerlik in die ambt van gelowige. Ons bid saam met julle, baie sterkte vir julle toegewens, en ontvang dan hiermee eervolle losmaking uit die ambt van ouderling. Ek vraag asseblief dat jy net na die diens net weer in die konstorie sal wees. Dankie Stefan. Ons gaan saam ten slotte sing verder uit skrifberuiming 18-3 of skrifberuiming 29. Ons sing daarvan vers 7, 8 en 9. Laat ons verheug wees en verblyd en gee aan God die heerlikheid. Na leed wat ons gelei het, staan nou die bruilofsmaal gereed, waarvoor die lamse bruid haar kleed van fijnste stof voorbereid het. Skrifberuiming 18-3 of 29 vers 7, 8 en 9. Verhef julle harte tot God en ontvang die seën van die Here. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal sy aangesig oor julle laat skyn en julle genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor julle verhef en hy sal aan julle sy vrede gee. Amen. Broers en susters, mag daar 'n mooi week vir julle wees. Totsiens. Thank you.